Goeiedag. Ek is Sakkie Weber. Ek is leraar van die Eden Gemeente van die Christelik Gereformeerde Kerk in Bronkhorstspruit. En ek is leraar hier vanweë 'n ding wat in my lewe gebeur het, en dit het gebeur die 14de Mei 1989 toe ek in 'n Pinksteraand was ek uitgedaag of ek die Here ken, en daardie aand het ek besef dat ek is verlore. En daardie aand het ek die Here Jesus Christus aangeneem as my persoonlike verlosser en saligmaker. En van daar af het my lewe radikaal en drasties verander. Ek het in Julie van daardie selfde jaar het ek een aand nie kon slaap nie. Ek het daardie aand opgestaan, ek het my Bybel gevat en ek het begin lees, en die Here het met my gepraat uit Jeremia hoofstuk 1, en ek het daardie nag geweet dat God het my geroep tot voltydse diens. Ek het op daardie stadium 'n vervoermaatskappy gehad, so dit was nie van stap net uit en gaan met iets anders eraan nie. Daar was goed wat in plek gekry moes word. En ek het gegaan, ek is goedgekeur by die kweekskool van die Christelik Gereformeerde Kerk, toelating gegee tot studies, maar nog steeds het die besigheid gefunksioneer. En die Januarie maand was ek kweekskool toe, en die besigheid se hekke was gesluit met al die toerusting in die nog net so daar gestaan. Maar ek het geweet dat God het vir my 'n roeping gegee. Die een ding wat ek geweet het, dat as ek dit uitstel, dan gaan ek dit nie doen nie. So ek moes gehoorsaam gewees het aan dit waartoe God my geroep het, en dit was ek ook gewees. En so het hy my ook deur hierdie tyd in my lewe gehelp. Ek het begin by die kweekskool, en gaandeweg het ek en Lily begin met 'n groepie mense hier in Bronkhorstspruit. En ons het die gemeente begin in Januarie 1991. Ons het 'n woord van God gekry en ons het op daardie woord gestaan. Nou, Bronkhorstspruit is nie 'n groot gemeenskap nie, en tog het van die leraars in die dorp vir my gevra, Sakkie, hoekom nog 'n gemeente? Dit was so bietjie later. Op daardie stadium het ons reeds begin met 'n sendingprogram, want God het in my hart kom werk op 'n besonderse manier oor wêreldevangelisasie. En die feit dat ek kon sê, dit is al rede hoekom ons hier is omdat ons betrokke is by wêreldevangelisasie. En een van die leraars het vir my gesê, Sakkie, dis al wat nodig is om 'n gemeente te begin. En dit het 'n paar goed in ons lewens kom vasmaak. So ons het in 1993 het ons 'n wensstrategie seminar bygewoon van World Trust, en dit het 'n impak gehad, en die uitvloeisel uit dit uit was ons eerste sending naweek gewees. En weet jy dan, ons het ons eerste geloofsoffer wat in die gemeente opgeneem was R7,000 per jaar. Dit gaan nie oor met hoeveel jy begin nie. Dit gaan oor dat jy begin. Dit gaan oor die begin van klein dinge, en as God daarin is, sal hy dit laat groei. So die ding wat ek vandag vir julle weer moet kom motiveer of wil motiveer is, begin. Maak nie saak hoe klein nie, begin om te doen dit wat God op jou hart lê. Dit sal God se seën wegdra. Baie dankie.